Hierdie is die storie van John Smith. Taxi-bestuurder, toegewyde eggenoot, liefdevolle pa, kroniese wielwyweraar. Het Frans se ster verskiet. Ons het die rolverdeling gedoen, ons het blokking gedoen, ons het gerepeteer, maar steeds ontbreek iets. Waar is hierdie man? Wie is hy? Monna is op die spoor van die verdagte transaksies. Twee petrolstrokies op een dag. Een in Highgate, een in Finchley. En ek praat nie eens van al hierdie KFC strokies nie. Johan probeer die kloutjie by die oor bring. John, is jy daar? John, ek hoor niks. Boxie probeer die man deur sy baadjie ontrafel. Die man het een baadjie, maar ek ruik twee parfums. Die een Midnight Temptation, die ander ruik soos 'n Sunday roast. Verwarrend, maar tog sexy. Samora besef van meet af aan dat dinge nie pleis is nie. Dis groot genoeg. Twee is. Wat maak die man? Sjaal jaag agter die skim aan. Hou niemand by die skutielis nie. Hoe is hy nog nie daar nie? Ek is op pad, Johannes. Sit aan die ketel. Waar is my sigarette? Sal dit nie ophou rook nie? Ag, Die manne het die onmoontlike taak om John se lewe van leuns te bou. Trappe. Yes. Meubels. Yes. Propsklaat. Yes. Houtpanele Yes. en baie Boxie besef die man is soos mis voor die son. John Smith, hier is jou 10 minute roep. Waar kan hy wees? Hy is tog die meester van skedules. John Smith! John Smith! Geld wat stom is. Is alweer betaaldag en jy sê twee fakture. Ag nee, dit kan nie deug. Gaan huis. Ek soek strokies. Ek soek antwoorde. Ek soek die droogskoonmaker. Ek soek skroewe. Ek soek batterye. Ek soek 'n sigaret. En hom vadersnaam koop net kaartjies. Van Suid-Afrika se eie klugkoning, 'n klug oor een man, twee vrouens, twee gesinne, twee huise en geen idee wat op hom wag nie. Kom ontmoet John Smith in My Boetie se Sussie se Ou, die Afriforum Theater in Pretoria 1 tot 4 Oktober. Bespreek jou kaartjies nou by www.ltickets.co.za.